Ja, weer, dit is lekker om met die boere te gesels en nou ja, soos gewoonlik kyk almal na die rand-dollar op die oomblik, want die rand bly eenvoudig net sterk. Maar ek dink die antwoord lê eintlik by die dollar-indeks. Ons het al na hom gekyk so 'n paar weke terug. Dit lyk of hy steeds sterker word en wat vir my nou baie opvang is, ons sit hier met 'n pragtige kop en skouer en 'n kop en skouer sê vir jou eintlik dat hy kan steeds verder versterk en kan julle glo dat die rand-dollar kan al die pad versterk. Ek gaan vir julle die dollar-indeks kan versterk. Daar is die konservatiewe teiken. Ek gaan gou die volle teiken daar uitgee. Dis die projeksie van die kop daar na die neckline afgebring onder toe. Die dollar-indeks kan dalk skuif na 98.14 en as hierdie kop en skouer heeltemal uitspeel 97.29 en dit kan die rand vat na 15.56, 15.78, 17.56 en selfs 17 rand. So ek dink as hierdie dollar-indeks hierso gaan kom hier rondom die 97 vlakke, gaan jy 10 teen die rand sien teen 17 rand. So wees versigtig om net te dink dat die rand moet verswak. Ons almal glo dat hy moet verswak, want hy is vir baie lank nou al baie sterk, maar op die oomblik is die momentum van die dollar-indeks steeds besig om af te beweeg en as die dollar-indeks swakker word, kan jy maar net weet die rand word sterker. En dit is deels hoekom ons plaaslike indeks so lekker sterk is, want die momentum op die dollar-indeks is duidelik na onder. So miskien moet ons net 'n bietjie geduldig wees. So kom ons kyk 'n bietjie na die dollar, na die rand-dollar, net om vir julle 'n idee te gee van wat nou hier aan die gang is. Kyk net hierdie pragtige oorkoopte indikator wat sê die rand is behoorlik oorgekoop en kyk 'n bietjie die vallende wig hierso wat sê die rand behoort te verswak, maar onder daar is hy 1766, kan hy 1756 toe gaan en as ek die projeksie vat soontoe en ek vat hom daarheen, ek wil hom net bietjie verder afbring onder toe, dan gaan julle sien hy kan presies dieselfde probleem vir jou gee. As jy hom daar afbring, dan vat hy hom al die pad sommer hier na 1738 en dan 17 rand toe. So hou 'n bietjie die rand op, hy kan baie maklik nog versterk en my eerste teken van swakte gaan eers wees as hierdie lyn breek en dis bo R17.86. Intussen sterk rand-dollar en 'n swakker dollar-indeks sê vir jou net een ding, rand sterker, mieliepryse en sagte kommoditeitspryse wat dalk onder druk kan wees, mits die dollar-indeks beginne krag kry en die rand beginne verswak. Mooi loop, ons kuier weer tot ander keer. Besoek ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting. Tot weersiens. Vir jou 'n bakkie gemaak. Dis nie 'n bakkie nie. Dis 'n Hilux.